jaar se groot lijdensweek staan ons stil by enkele groot gebeure in die week voor Jesus se kruisiging. En vandag kom ons tot stilstand by wat waarskynlik vir Jesus een van die moeilikste gebeure was, na sy kruisdood, en dit is dat een van sy eie disippels hom verraai het. En ek dink daarin kom ontdek ek en jy ook iets van ons eie mens wees en ook van ons kind van God wees. Ons lees vanoggend saam uit Johannes 13 vers 21 tot 30. Na hierdie woorde het Jesus hewig ontsteld geword en openlik verklaar, dit verseker ek julle, een van julle sal my verraai. Die disippels het verslaan na mekaar gekyk en nie geweet wie hy bedoel nie. Die disippel vir wie Jesus baie lief was, het net langs hom aan tafel gesit en ons weet het was Johannes gewees. Simon Petrus beduie toe vir hom dat hy moet vra wie dit is wat Jesus bedoel. Hy leen toe oor na Jesus se kant en vra vir hom, Here, wie is dit? Jesus het geantwoord, dit is die een vir wie ek 'n stukkie brood wat ek in die saus ingesteek het, sal gee. En hy vat toe 'n stukkie brood, steek dit in die saus en gee dit vir Judas, seun van Simon Iskariot. En nadat Judas die stukkie brood gevat het, het die Satan in hom ingevaar. Toe sê Jesus vir hom, wat jy wil doen, moet jy baie gou doen. Niemand van die ander wat aan tafel was, het geweet waarom hy dit vir hom gesê het nie. Omdat Judas die beursie gehad het, het party van hulle gedink dat Jesus vir hom sê, gaan koop vir ons dit wat ons vir die paasfeest nodig het. Of dat hy iets vir die armes moes gaan gee. Nadat Judas dan die stukkie brood gevat het, het hy dadelik uitgegaan. Dit was nag. Hoe dikwils het ek en jy nie al na iemand gekyk en gedink, sy of hy het so 'n mooi voorkoms. Hulle ry 'n netjiese kar, hulle bly in 'n gegoede woonbuurt in 'n groot huis, hulle kinders gaan na 'n goeie skool toe, net om dan te ontdek dat daardie mense eintlik 'n groot stuk hartseer al in hulle lewe beleef het of dalk selfs tans beleef. Nou, tydens hierdie lockdown, dink ek, besef ons ook wat die dinge is wat ons doen, net om 'n goeie beeld in die publiek voor te hou, en watter dinge ons doen, omdat dit deel van ons is, omdat dit ons gewoonte geword het. En ons word eintlik so 'n bietjie gestroop van ons eie voorgee in hierdie tyd. Judas se leefstyl en spesifiek sy optrede in hierdie gedeelte spreek van iemand wat voorgekom het as 'n goeie man. Iemand wat 'n vriend en 'n vertroueling vir die ander disippels ook was. Maar Judas was eintlik 'n dief. Hy was eintlik 'n bedrieger. En alhoewel hy die res van die disippels en ook ander mense 'n rad voor die oog kon draai, sien ons dat hy dit nie met Jesus kon doen nie. Jesus het presies geweet wie en wat hy is. En buiten dat Jesus hom dan hier as sy bedrieger uitwys, lees ons ook in 1 Samuel 16 vers 7, hoe God na 'n mens kyk. Dit sê vir ons, die Here kyk nie na dieselfde dinge as mense nie. Die mens kyk na die uiterlike, maar God na die innerlike. En dit bring ons by die belangrike vraag, wat sien God wanneer hy na jou hart kyk? Hoe lyk jou innerlike lewe in vergelyking met hoe jy optree wanneer ander mense jou raak sien? En dit bring ons ook tot by 'n dieper begrip vir mekaar, want 'n mens is nie net hulle voorkoms nie. Elkeen van ons het 'n storie en ons behoort ook dit te onthou en empatie met mekaar te hê. Jesus het geweet dat Judas hom sou verraai.
En steeds maak hy hom een van sy disippels. Steeds leer hy vir hom alles wat hy vir die ander disippels leer. En hy laat hom selfs aansit aan die tafel waar hy sy laaste maaltyd eet, saam met sy geliefde disippels. En dit spreek vir ons van God se groot genade. Matthew Henry skryf, God is not the author of sin, but he can foresee it. En ek wil byvoeg, and he still chooses to love us and ultimately to die for us. Dit spreek van God se groot genade vir jou en my, wat eintlik so gou is om die verhaal van Judas te lees en vinger na hom toe te wys as die een wat vir Jesus verraai het, wat 'n valse beeld voorgehou het, terwyl ek en jy ook so dikwels valsheid beliggaam. Maar aan die ander kant, dan bring Jesus se optrede ons ook tot 'n besef dat ons verraaiers, diegene wat ons in die rug steek, diegene wat ons te na kom, dat ons hulle ook behoort genadig te wees, hulle lief te hê, hulle te vergewe. Kom ons dank vandag vir God vir sy groot liefde en genade wat hy deur Jesus aan ons bewys. En kom ons druk ook daardie dankbaarheid in dade uit deur diegene wat ons al op ons lewenspad op 'n manier seer gemaak het, deur ook vir hulle vandag te bid, dalk 'n oproep te maak en te sê, ek vergewe jou, of 'n boodskap te stuur wat hulle kan bemoedig. Dit is wat Jesus sou doen. Hemelse Vader, Here Jesus en Heilige Gees, ons kan bid vir 'n eenvoudige gebed van Psalm 139. Deurgrond my, o God, deurgrond my hart, ondersoek my, kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie, en lei my op die beproefde pad. En Here, gee my ook 'n empatie vir mense, dat ek nie net sal hulle kyk en my eie gevolgtrekking sal maak nie, maar dat ek eers na hulle stories sal luister. En Here, gee my ook 'n liefde vir diegene wat my te na kom of te na gekom het, vir my verraaiers. En Here, laat ek dieselfde genade aan hulle betoon as wat U aan my het. Ek bid dit in U naam alleen.